Goeiedag gemeente en baie welkom by hierdie week se afkondigings. Ons is as gemeente binne in hierdie What's Your Story reeks en ons wil vir elkeen baie dankie sê vir julle terugvoering. En ons gaan ook nou oorgaan na ons volgende stuursel wat in die gemeente dan nou hierdie week hanteer gaan word. So kom ons kyk daarna. 'N stuursel is 'n fokusarea van ons gemeente se sendinghart. En om aan God gehoorsaam te wees, gaan elke ene geleentheid kry om deel te wees van een van ons 6 stuurselle of fokusareas binne in ons gemeente. Vandag gaan ons spesifiek kyk na Moapula in Mosambiek waar ons baie betrokke is en ook meer betrokke wil word. So net om 'n bietjie agtergrond te gee, in die vroeg 90 jare toe die oorlog basies tot 'n einde gekom het, was sendingwerk in die noorde ongelooflik moeilik en baie min onder die 17 miljoen inwoners wat daar is. Twee leraars vanuit Pi, dominees Fritz van der Merwe en sy vrou Niekie en dokter Gerard Olivier en sy vrou Vanessa het toe daar betrokke geraak en vanaf 1995 is hulle spesifiek besig in Moapula met sendingwerk waar ons hulle nou ook ondersteun. Soos baie van julle weet, met besoek verlede jaar die nuwe vertaalde Bybel in die taal van Makua is onlangs uitgegee en ons fokus tans is om in Mosambiek mense op te lei vir verdere woordverspreiding deur middel van traktaatjies as ook hierdie nuwe vertaalde Bybel. Dan gemeente op 'n volgende punt en dit is nou spesifiek waar jy wat hier in die gemeente is jou deel doen is en ons vra julle regtig vir voorbinding en vir gebed vir ons sendingwerkers aan daardie kant. So een van ons probleme wat hulle het is natuurlik verskillende dialekte. Ons wat Afrikaans praat, besef dit ook of jy nou in die Kaap is en of jy in Pretoria is en oorhond teen ons plat taal hier so in die Oos-Kaap. So sukkel hulle ook met verskillende dialekte en maniere van praat in terme van die taal in Mosambiek. Nou ons almal weet dis 'n absolute gawe om die woord so te kan verkondig en ons weet ons Here is tot enigiets in staat. So ons bid spesifiek reg vir die mense wat die woord moet uitdra om die regte woorde te hê om ook die woord so uit te dra. Dan 'n volgende ding wat ons op ons lys het is ons bid reg vir kerkplanting. Daar sodat daar meer kerke kan vorm, meer mense inkoop. Of dit van die kant af is en of dit van daardie kant af is, mense wat opgelei word wat die behoefte het om die woord verder uit te dra. So ons bid vir kerkplanting, dis ook 'n volgende punt. En dan ook 'n ding wat regtig baie moeilik is, is die infrastruktuur om van punt A tot B te kom. Die infrastruktuur, so ons bid vir hulle land, hulle ekonomie, hulle regering, die infrastruktuur is regtig uitdagend om op baie van die plekke te kom. So as ons daarvoor kan bid, van die eenvoudigste ding van 'n pad wat net toegang gee tot 'n nuwe gemeenskap, is dit regtig iets wat ons voor kan bid. En dan bid ons ook, daar's 'n skooltjie spesifiek daarso, wat groot opvoeding, opheffing en waar evangelisasie hoofsaaklik plaasvind. En ons bid ook vir hierdie groei van kinders af, dat hulle die Here leer ken op 'n vroeë ouderdom en ook so dan eendag sy woord kan versprei. Ja, en dan oor die algemeen net vir die gemeente daar, bid ons net vir wysheid vir die leraars en insig, asook dan natuurlik dit wat hulle alles doen daar. Indien jy graag wil deel word van 'n stuursel, kan jy ons kerkkantoor skakel of jy kan by daai QR-kodes by die verskillende kampusse gaan stil staan en van daar af om net skandeer en dan word jy ook deel van ons stuursel WhatsApp groep. Van daar af sal alle nodige inligting en ook kommunikasie aan julle gedeel word en ons hoop regtig om elkeen van julle ernstig op 'n stuursel by 'n stuursel betrokke te kan kry. Dan soos wat julle weet, het ons bedieningsflesse vir die van julle wat nog nie gekoop het nie, maak asseblief vinnig om ook daarby uit te kom. Nou dit is 'n bedieningsfles, wat kry 'n mens? Dis heel eersens What's Your Story.
as ook die gemeente se logo wat ook daar op is, twee koppies, as ook dan natuurlik 'n bedieningsbriefie. Van daar af wil ons as gemeente ook mekaar uitdaag om by mense te gaan stil staan, saam met hulle koffie te gaan drink en julle sal sien natuurlik op hierdie sakkie ook is what's your story, vra, luister en ook vertel. Ons hoop binnekort dat jy ook jou bedieningsfles gaan koop en van daar af saam met iemand ernste op die strand of waar ook al jy mag kom 'n lekker koffie te gaan drink. Op die 24ste April het ons ons algemene vroue geleentheid om 9:30 by die Kompleks kampus en ons spreker vir daardie oggend is Marie Beweer. Ons nooi elke vrou om deel van hierdie geleentheid te wees. Gemeente, dan soos elke ander jaar het ons ons CV's, ons soos wat ons hom ken, 'n lekker goeie kuier bazaar wat 'n groot finansiële inkomste vir die gemeente ook inhou en ons wil graag hê dat jy saam met ons ook deel daarvan te kan wees. Indien jy graag 'n skenking wil gee, is jy meer as welkom en dit sal ook baie waardeer word deur ons as span. Hierdie week gaan ons fokus spesifiek op ons kindertafel, so as daar enige sweets of enige lekker goed geskenk kan word, sowel as speelgoed, is julle meer as welkom om ook daardie skenking dan te gee. En dan is die fokus ook hierdie week vir al ons ingelegde goed. Nou, indien jy graag hou daarvan om in te lê, nou dit is nie fisies in lê in die oggende nie, dit is om konfyte ensovoorts in te lê, is jy ook welkom om dit ook dan vir ons CV's te kan skenk. Jy kan ook deel word van die span en jy kan vir Leanay kontak op die nommer hieronder, as ook op die volgende skyfie sal jy ook sien die benodighede. Gemeente, julle sou verlede week sou julle vir 'n nuwe spanlid ook gesien het en dit is Dominee Enslin van Velden wat ook as herder nou in die gemeente ook gaan dien vir hierdie tyd. Ons het binne in ons herdersproses het ons natuurlik ons advertensies daar buitekant uitgesit. Ons het aansoeke ingekry. Van daar af het die gemeenteraad ook 'n span gekies om ook onderhoude te voer en daar's toe nou voorstelle weer aan die gemeenteraad gegee. Een van die lede was 'n persoon wat intern is wat ook aansoek gedoen het vir hierdie pos wat ook vanweë die kwalifikasies ook beskik om voluit hierdie pos ook natuurlik te kan vervul. Van daar af het die gemeenteraad die verdere gesprek gehad en vir mekaar gesê hoe hanteer ons dit en die gemeenteraad het die besluit geneem dat ons dan 'n diensleraar pos aktiveer binne in die gemeente vir beroeping. So ons maak dit op die oomblik tans oop. Ons gaan meer met julle ook daaroor deel later van tyd. Maar ons het nou hierdie komende Dinsdag wat nou kom, het ons ook dan 'n beroepingsvergadering op die 23ste April en ons vra dat julle saam met ons sal bid, sal intree vir die Here se leiding en vir sy wysheid en dat hy ook vir ons kalmte en rustigheid ook in hierdie proses sal gee. Dankie dat julle saam met ons ook op reis gaan en ons besef dat wanneer ons hier besig is as gemeente is pastoraat deel van ons hartklop en dat hierdie diensleraar ook die opdrag sal hê dan vir pastoraat. En ons sien regtig uit vir hierdie nuwe fase wat vir hierdie gemeente ook voorlê met dit. En natuurlik is pastoraat en ons gemeentelede se harte binne in hierdie groot makrogemeente vir ons kosbaar en wil ons graag by al ons mense uitkom en wil ons julle effektief te kan bedien. Weereens die herders, as ons praat van die herders, dan weet ons dat hulle is ook dan maar net 'n verlengarm van ons voltydse leraars. Ons voltydse leraars is ook betrokke by siekebesoeke, sterwingsbegeleiding, pastoraat, maar ons wil regtig die gemeenskap van Jeffreys Bay en die gemeente ook effektief bedien en daarom het ons herdersposte. Indien jy graag aansoek wil doen vir 'n besoek of jy wil 'n besoek aanvra, is jy meer as welkom om binne in die afkondigingsblaadjies jou name in te skryf op die praat met ons. Van daar af sal dit ook by ons kerkkantoor uitkom indien jy dit in die kollektebordjie gooi en die nodige leraar sal dan ook by jou kan uitkom. Jy kan ook die kerkkantoor skakel en van daar af kan 'n besoek ook gereël word. Ons sal graag by julle ook wil uitkom. Mag die Here julle seën in hierdie week en mag julle sy liefde en sy nabyheid ook ervaar. En mag jy jou storie deel en mag jy ander mense se stories ook hoor en daardie mooi geleentheid kan skep vir gemaklike storievertelling, want ons weet deur stories kan die Here ook verheerlik word daardeur. Lekker week verder.